Die 17de tot die 19de Oktober hou Huis van Heerlikheid 'n mannekamp by Willows. Dis R250 per man vir die naweek. Jy bring jou tent, jou eie eetgoede, jou eie eetgerye en so voorts om die naweek saam ons te kom geniet. Die naweek se program is "Now's the time. Now's the time to change." Dat ons vertrou in die Here Jesus Christus, laat nie een van ons manne daai grond sal verlaat en nie dieselfde persoon sal wees nie. Dat ons die Here sal vertrou om ons heeltemal te kom verander, want ons kan nie die Here dien en dieselfde bly nie. But now's the time, laat ons die Here vertrou vir deurbrake, vir healing ensovoorts. Laat Willows se kampgronde nooit weer dieselfde sal wees nie. Maar ek wil net gou die skrif aanhaal vir julle wat ons ook die naweek het. 2 Korintiërs 6 vers 2. Hy sê: "Op die regte tyd het ek jou gebede verhoor. Op die regte dag van redding het ek jou gehelp. Kyk, nou is dit die regte tyd. Nou is dit die dag van die redding." Dat ons daai skrif het en daai naweek gaan, dat ons sal weet nou is die regte tyd. Laat ons so met 'n verwagting daai naweek sal gaan en sê: "Here, nou is die regte tyd." Dat ons sal weet dat ons nooit weer dieselfde sal wees nie. Ek wil een en elkeen maar net uitnooi om die naweek saam ons te kom geniet. Al is jy nie deel van ons gemeente nie, kom join ons nog steeds. Stuur net 'n boodskap na Huis van Heerlikheid toe en ons stuur al die details vir jou. Maar wees geseënd en laat ons sal weet niemand sal weer dieselfde wees nie. En ek wil ook net gebruik maak van die oomblik en dankie sê vir ons sponsors wat ons al reeds gekry het, en jy is meer as welkom om nog sponsors by te gee. Al kan jy nie die naweek daar wees nie, maar jy is meer as welkom om iemand te sponsor om daar te wees. Maar wees geseënd en kom geniet die naweek saam Huis van Heerlikheid. Amen.